Dit is vir my regtig nogal lekker om te kan speel, pretend dat ek 'n nuusleser is. Mens wonder altyd hoe dit wat aangaan behind the scenes en hier kry ons nou 'n lekker blik daar agter, want ons moes ook self gaan kyk het hoe dit werk by 'n nuusstasie. Vir my is dit 'n fantastiese rol wat ek speel. Dis 'n lekker ernstige rol. Dit is 'n tipe rol wat ek lanklaas gespeel het en dit is nogal uitdagend. Ek gaan vir julle sê, ek wil nie self 'n nuusleser wees nie, dis nogal 'n stresvolle job. So ek het toe, natuurlik toe ek jonger was, het ons gesit en die nuus gaan kyk. Deesdae is dit anders, jy kry dit op baie verskillende platforms en so. Natuurlik het ek gehou van die Ruda Landmans en Melanie Rice. Ek moet sê, ek het baie respek vir vroulike joernaliste wat nie bang is om hulle sê te sê nie. En ek skoei ook 'n soort van my karakter op die ervaring wat ek gehad het toe ek groot geword het en die vrouens sien, die voor die kamera gesien het. Ja, dit is vir my baie lekker om te sien dat daar meer en meer sterk vroulike rolle geskryf word in Suid-Afrika veral. Ek weet reg oor die wêreld word daar meer en meer stories en reekse geskryf met vroulike protagoniste. En vir my is dit 'n groot eer om hierdie spesifieke rol te kan speel. Dit is hoogtyd dat Suid-Afrikaners kan sien dat die wêreld, dat Suid-Afrika word eintlik maar geran deur die vroue. Ek sê vir jou. Ja, ons is klein bietjie, ek sal sê, meer sensitief en intuïtief wanneer dit kom by stories en angles. En ek dink hierdie reeks hopelik gaan dit aan die kyker wys. Ek het nooit eens gedink aan die feit dat 'n nuusspan byvoorbeeld sal sit om 'n tafel en gaan bespreek wat hulle op die nuus gaan sit daar. Never even thought of that. Ek het gedink is maar net mense wat opdaag en die ding doen. Maar natuurlik doen hulle dit, hulle is joernaliste. En ook die feit dat mense omdat die nuus so, ja, ons het mos nou soos, onthou toe Rian Kruiwagen so gelag het vir die kat wat van die TV afgeval het, vir mense wat ouer as 35 is. So, behalwe vir dit, mens dink nie aan nuuslesers as mense met actual lewens en emosies nie, omdat dit so gesê word vir jou, sonder emosie. En dit moet ook, want dit is nuus. Dit kan nie heeltemal partydig wees nie. Maar ja, ook het laat jou ook dink aan goeders wat jy nie noodwendig dalk aan sal dink nie. Ek dink omdat ons in die TV en filmindustrie werk, is dit 'n spasie waarin ek baie geïnteresseerd is. En alhoewel die nuus 'n verskillende genre is, het ek redelik soos kennis al oor die jare heen opgedoen, net van artikels wat ek lees en dinge wat ek kyk. So dit het nie soseer op daai vlak, die tegniese vlak vir my dinge gewys waarvan ek nie geweet het nie. Wat ek wel besef het, wat eintlik so naïef is van my, is dat selfs nuuslesers het persoonlike lewens. Jy weet, jy sien hulle partykeer en mens vergeet dit met akteurs en aktrises ook, maar mens sien partykeer die nuuslesers en hulle lyk so pragtig mooi en baie composed en hulle sit daar en hulle praat baie goed en hulle artikuleer en jy dink amper dat hulle lewe begin en eindig net daar by die nuusstasie en jy vergeet dat hulle baie vol, partykeer baie komplekse persoonlike lewens ook het en dat wanneer hulle by die werk kom, moet hulle net daai afskakel en net fokus op die taak voor hulle. En ja, toe ek die reeks gelees het en ek sien wat alles met die hoofkarakter gebeur en hoe sy nog steeds na die werk toe moet kom en 'n mooi gesig opsit, of 'n spreekwoordelike, gesonde, in beheer gesig opsit, toe besef ek net weer eens, o ja, selfs die nuuslesers in die wêreld het partykeer uitdagende dinge wat in hulle alledaagse lewe aangaan. Wel, ek het vanaf Portugal afgekom om hierdie te skiet, so dis vir my regtig lekker om by die huis te wees. Dis vir my regtig lekker om in Suid-Afrika te wees. Ons het ook 'n baie uiteenlopende geselskap. Van die cast members ken ek al reeds, van hulle ken ek glad nie, het ek nog nooit in my lewe ontmoet nie. So dis ook regtig lekker om daai variëteit van spelers te hê. En om die eerlike waarheid te praat, daar is bitter min crews en cast members soos Suid-Afrikaners. Hulle is verskriklik warm, maak grappies. Dis regtig 'n fees om op stel te wees. Selfs wanneer mense op hulle senuwees is en jy is gedruk vir tyd, sal daar altyd 'n grappie inkruip hier en daar. So dis 'n regtig 'n warm atmosfeer om na toe terug te keer. So dis vir my baie lekker. Dis vir my baie lekker om weer aan nuus, nie weer nie, maar om aan nuuswerkers, nuusmakers te werk.